Het is jou baie welkom hier op die Klopkout. Baie dank, Heinrich. Kom ons begin deur dat ek vir jou vra. Mense kyk na jou en hulle sê maar iets is anders aan haar. Hoe reageer jy daarop? Ek het nou al die jare al gewoond geraak aan die mense wat so staar so van my, is dit nie meer iets nie. So ek sien nie eintlik myself as iemand met 'n gebrek nie. Ek sal in die straat loop as ek voel iemand staar my aan, dan sal ek na hulle kyk, glimlag en dan stap ek aan. Jy het vooraf vir my gesê, mense, wanneer hulle kyk na jou, dan sê hulle sy nie arms nie, maar eintlik is dit nie so eenvoudig nie. So verduidelik vir die kykers kortliks. Ek is gebore met arms, dit is net korter, dit is misvorm, so ek het arms. Baie mense dink ek het glad nie arms nie, want ek dra altyd kleer met lang moue. En ek het vir die kykers gesê, jy is 'n skrywer van Mosselbaai van die Suid-Kaap. So nou wonder hulle natuurlik, hoe skryf sy? Ja, ek skryf met my hande. En ek het by 'n skool gegaan waar met normale kinders. Ek was nie by 'n spesiale skool gewees nie. Ja. So ek het myself leer skryf. Ja. En jy is ook journalist? Ja. Ek is gasskrywer vir die Kuier. So elke nou en dan verskyn daar 'n rubriek van my in die Kuier. En dan doen ek ook werk vir die gemeenskap, vir die koerant. Want ek onthou, ek het jou in my naspers of Media 24 jare, daar in die Media 24 gebou in die Kaap, raakgeloop. Toe was jy by Rapport. Ja, dis reg. Ek het my in diensopleiding vir 1 jaar daar gedoen. En hoe was daai ervaring, as jy nou op stories moet uitgaan of onderhoude met mense moet doen? In die begin was dit baie moeilik, maar ek het aangepas en dit het vir my baie deure oopgemaak. Dit het reeds gelei tot my eerste boek, want tydens my indiensopleiding by Rapport het ek te kampe gehad met weeskinders en straatkinders. En dit het gelei tot my eerste boek, Uit die Hart van Weggooi Kinders. Uit die Hart van Weggooi Kinders. Net kortliks wat die story is in die boek? Uit die Hart van Weggooi Kinders handel oor die innerlijke siel en dagelikse uitroep van weggooi kinders. So alles wat ek weeskind deurmaak of die straatkind deurmaak, dit is, sal jy vind in my boek. So ek plaas myself, terwyl ek die boek geskryf het, het ek myself geplaas in die skoene van die weeskind. Alles wat ek ervaar het terwyl ek by Rapport gewerk het, want ek het stories gedoen oor die weeskinders. Ons het gegaan na plekke op die straat, het ek straatkinders geïnterview. En ek het een keer 'n jong seun ontmoet, 'n straatkind. En toe ek sy story klaar geskryf het, is hy terug skool toe. Ek het 'n borg gekry wat vir hom skoolklere kon gekoop het en alles wat hy nodig gehad het. So daar 'n lewe is verander. En was daar enige stadium waar jy gevoel het jou, moet ek sê, toestand? Want ek wil dit nie gestremdheid noem nie. So dat jou toestand jou sal weerhou daarvan om 'n skrywer te word. Nee, glad nie. Ek het van kleins af ek 'n groot liefde ontwikkel vir lees en later vir skryf en ek het nooit geweet, ek het dit in my nie te, tot ek op hoërskool gewees het en daar het die gogga my begin byt met verflenterde kaalvoetklonkie. Dit was my eerste gedig en daar het die digkuns gogga vir my gebyt. Kan jy vinnig vir ons 'n paar reels uit die gedig het voordra? Lekker lekker eiwe laat hang ten nader skuiwe tamaties en eiwe. Hoe het jou ouers dit gehanteer dat daar vir hulle 'n kind gebore is wat jy is? Ons is 4 kinders. My ma het vir my grootgemaak soos enige ander ouer en soos een van die ander kinders, as die een pak kry, kry almal pak. 'N pak slaag. My pa is oorlede toe ek 10 jaar oud was, so ek is ek het opgegroei met 'n enkel ouer. So my ma het my nooit anders hanteer. Sê vir die kinders wat jou ma se naam? En sy Tarantal, maar sy is bekend as Brenda. En jy is vandag self 'n vrou en 'n getroude vrou en ma van 'n dogtertjie wat sy naam Zoe is. Ja. Hoe is ma wees vir 'n kind wanneer jy jy is? Ek probeer vir Zoe alles leer, al die waardes wat my ma vir my geleer het. My ma het my baie streng groot gemaak en ek is nie vandag spyt nie. So ek dra alles oor aan Zoe. En ja, ek het 'n wonderlike man wat my help met alles. Dinge wat ek nie kan doen nie, sal hy vir my doen of my ma sal vir my help. 5 boeke is nou al gepubliseer onder jou naam. Wat 'n ander doelwitte of drome het jy? Ek het een groot droom. Ek wil nie so baie sê nie, maar dis iets wat ek in die pipeline het vir die jong mense. Dit is my verskriklik lekker om 'n verskil te maak in die jong mense se lewe. So ek werk aan daardie droom, maar ek hou dit nog van myself.
En wie is dan wat jij wil uitlig, uitsonder als mensen of instanties wat jou helpt met jouw journey? Die span van die Mosselbaai municipaliteit heeft mij bij jou ondersteund. Dan mijn mentors, dat is Miss Clay Duplessis, Travis Sikkens. Dan is daar Yalda, creëer van die Attica Via. Hulle het mij bij jou ondersteund. En dan ook Landy James. Wat is jouw motto in die leven? Mijn motto, ik heb drie. Oké, ik denk ik ga twee noemen. Ik heb, you only have one life to do all the things you want to do, so do it now. En dan heb ik ook, you can't change the direction of the wind, but you can adjust your sail. Beautiful, thank prachtig. You. Ja, zeg maar. Oké, ik ga naar die derde een noem. Ja? Geen droom is te groot nie. Dankie dat jy vanavond jou inspiratie kom deel het met Klopse Kijkers. Baie dankie. Gaan trek gauw die gordyne toe, ons praat nou verder.